Reg oor die wêreld bestaan Adventiste onderwys vir meer as akademiese sukses. Dit is 'n bediening wat denke vorm, karakter bou en plekke skep waar geloof, onderrig en diens ontmoet. In gemeenskappe van baie agtergronde en oortuigings word Adventiste skole brûe van vertroue en hoop. Op die eiland Zanzibar neem daardie missie vorm aan deur die Zanzibar Adventiste Akademie. Wat in 2013 as 'n klein skool met net 'n paar studente begin het, het oor die jare bestendig gegroei. Vandag bedien die kampus meer as 170 kinders en verwelkom gesinne van verskeie geloofsgroepe wat verenig word deur 'n gedeelde begeerte na gehalte onderwys en sterk waardes. Hier is onderwys holisties. Kinders word nie net geleer lees, skryf en wiskunde doen nie, maar hulle leer ook deernis, dissipline en verantwoordelikheid. Van die vroegste kinderjare tot laerskoolgrade fokus die skool op die ontwikkeling van die hele kind, emosioneel, geestelik, sowel as fisies. Ons dank God vir sy beskerming vandat ons skool begin het tot nou toe. Daardie woorde weerspieël meer as dankbaarheid vir groei. Hulle wys na God se getrouheid en na die stil impak wat Adventiste onderwys kan hê op plekke waar geleenthede beperk is en hoop dringend nodig is. Op 'n eiland waar minder as 1% van die bevolking Christene is, word elke klaskamer 'n sendingveld. Elke les is 'n geleentheid om Christus se liefde deur geduld, uitnemendheid en diens te modelleer. Die impak op elke student beïnvloed ook hulle families en gemeenskappe. As gevolg van getroue ondersteuning bly skole soos Zanzibar Adventiste Akademie groei en bied kinders 'n veilige plek om te leer en gee ook aan hulle 'n kykie na God se liefde in aksie. U getroue ondersteuning van die sendingoffergawe help Adventiste skole reg oor die wêreld om harte en gedagtes te bereik. In klaskamers soos hierdie word onderwys 'n geskenk wat met 'n hele gemeenskap gedeel word. Een wat lank na die einde van die skooldag voortduur.